Handelinge 11 vers 19 tot 30, die evangelie word in Antiochie verkondig. Die wat dan verstrooi was deur die verdrukking wat oor Stefanus ontstaan het, het die land deurgegaan tot by Fenisië en Cyprus en Antiochie, sonder om tot iemand die woord te spreek, behalwe tot die Jode alleen. En daar was sommige van hulle Cyprusse en Cyrenese manne, wat in Antiochie gekom het en met die Grieksprekende Jode gepraat en die evangelie van die Here Jesus verkondig het. En die hand van die Here was met hulle, en 'n groot getal het gelowig geword en hulle tot die Here bekeer. En die berig hiervan het die gemeente wat in Jerusalem was, ter ore gekom, en hulle het Barnabas afgestuur om die land deur te gaan tot by Antiochie. Toe hy daar kom en die genade van God sien, was hy bly en het almal vermaan om met hartlike voorneme aan die Here getrou te bly, want hy was 'n goeie man en vol van die Heilige Gees en geloof, en 'n aansienlike skare is aan die Here toegebring. Toe vertrek Barnabas na Tarsus om Saulus te soek, en toe hy hom kry, het hy hom na Antiochie gebring. En hulle het 'n hele jaar lank in die gemeente saam vergader en aan aansienlike skare onderwys gegee, en die disippels is in Antiochie vir die eerste keer Christene genoem. En in die dae het daar profete van Jerusalem na Antiochie afgekom, en een van hulle met die naam van Agabus het opgestaan en deur die Heilige Gees te kenne gegee dat daar 'n groot hongersnood oor die hele wêreld sou kom, wat ook gekom het onder keiser Claudius. En die disippels het besluit dat iedereen van hulle na sy vermoë iets sou stuur tot versorging van die broeders wat in Judea woon, en dit het hulle ook gedoen, en dit deur Barnabas en Saulus aan die ouderlinge gestuur.